Goeiedag Afrikaanse Christen vrienden in Suid-Afrika. Jesus het opgestaan, die graf is leeg. Dankie dat jy saamkuier vandag. Vandag gesels ek oor een van die meest beroemde Suid-Afrikaanse teoloë die afgelope 50 jaar. En dit is professor Ferdinand Tast. Nou, die rede hoekom ek vandag gekies het om oor hom te praat. Vir 'n paar jaar al hoor ek dat daar is 'n storie van professor Deist, wat in Duitsland was as 'n student, en toe het hy in 'n preek gesit van die beroemde Rudolf Bultmann, en die preek het oor die opstanding gegaan, en dit praat van professor Deist wat getwyfel het, en toe Bultmann sy lewe verander daai dag. Vandag kan ek daaroor gesels, iemand het 2 dae terug vir my daardie storie gestuur uit 'n boek van professor Ferdinand Deist, en vandag wil ek dit so 'n bietjie uitpak, en ek gaan in 'n bietjie van die teologiese welige gras onder die oppervlakte vandag ingaan. So, dit gaan 'n bietjie van 'n meer teologiese gesprek wees, bietjie op 'n hoër vlak. So, as jy nou nie al die terme en goed gaan verstaan nie, dis heeltemal in orde. Ek vra om verskoning daarvoor. Maar ek wil vandag dit so 'n bietjie bespreek oor 'n paar redes, omdat ek self in Duitsland gaan navorsing doen het, en toe ek hierdie hoofstukkie lees van professor Deist, toe ek so net bewus van die Duitse milieu en die historiese kritiek en hoe dat die theologische navorsing in Duitsland die afgelopen 30, 40, 50 jaar opereer en hoe dit werk. So, ek gaan probeer om dit met julle te bespreek vandag een bietjie uit mekaar te haal. Ek gaan bietjie reflekteer op professor Ferdinand Deist se lewe en werk. So, dit is so bietjie van 'n teologiese gesprek vandag. En jy is so welkom om in te luister. Ek gaan 'n paar ander teoloë ook noem deur die hele gesprek. Ek gaan dit vervleg met my eie familiekoneksie ook met professor Deist. En ek gaan afsluit natuurlik met goeie nuus en hoop ook vir jou as behoudende Christen teoloog of belangstellende Christen wat graag wil ingelig wees oor al hierdie gesprekke. Nou, voordat ek by die preek gaan kom van Bultmann, wil ek net so bietjie meer biografiese inligting van professor Ferdinand Deist gee vir julle. Professor Ferdinand Deist, hy is gebore in 1944, in 1963 was hy by die kweekskool in Stellenbosch, 1971 behaal hy sy doktorsgraad, 1972 is hy gelegitimeer in die NG Kerk. Van 1977 tot 1991 was hy by Unisa. 1992 is hy terugstel in Bosch toe. En in 1997 was hy besig met navorsing by Heidelberg in Duitsland, waar hy toe oorlede is aan 'n hartaanval. Nou, hy is beroemd. Hy is Ou Testamentikus gewees, maar wat ook die Nuwe Testament kon hanteer. Hy het 'n klomp boeke geskrywe. In 1975, sy eerste boek, was hy aangekla van dwaalleer, deur die synode. 1980 kry hy die eerste Andrew Murray prys vir 'n boek wat ongelooflik populêr was, Tussen Angs en Sekerheid. 1988 kry hy weer die Andrew Murray prys. In 1981 skryf hy 2 boeke saam met professor Sakkie Spangenberg. So hy was 'n fenominale akademikus wat populêr kon skrywe en akademiese boeke. Ek dink nie dit is ver gesog om te sê dat hy wat die kritiese teologie, die Duitse histories kritiese teologie, was hy by uitstek die kampioen gewees in die NG Kerk tradisie. Professor Yuri Leroux het 'n boek geskryf oor Ou Testamentiese wetenskap, A Story of Two Ways, waarin hy dan Ferdinand Deist bespreek het van die historiese benadering tot die Ou Testament en die Bybelse tekste. So dit is so 'n bietjie net 'n bietjie meer biografiese agtergrond. Nou, my persoonlike familiekoneksie, professor Ferdinand Deist was in dieselfde NG Kerk waar ek groot geword het, Monument Park, en toe afgestig Waterkloof Rif, en daar was so 'n paar interessante gesprekke aan die gang. Ek onthou hom uit 'n paar keer so 'n swart leerbaadjie aangetrek. Ek was saam met sy seun in die klas gewees in Monument Park Laerskool en toe Waterkloof Hoërskool. My ouer broer was pelle met sy oudste seun. My jongste boetie was saam met sy dogter in die klas. So daar was 'n tipe van 'n familie, nie familie nie, maar ons het hulle redelik goed geken. Een of twee insidente wat ek onthou, my maat vir my hierdie spesifiek vertel. Een keer het professor Deist tydens 'n preek gesê dat Jesus het ook maar sy foute gehad.
en my ma toe opgestaan en gesê, excuse dominee, ek wil net sê, die Bybel sê Jesus was sonder sonde. So, dis so 'n bietjie biografiese achtergrond, die connectie wat ons gehad het met professor Deist. Nou, kom ons gaan na hierdie boodskap. Professor Deist het so pas sy doktorsgraad klaar gemaakt, hy is 'n jong akademikus, hy is omtrent 27 jaar oud, en hier sit hy by professor Otto in Marburg, waar hy nou navorsing doen. En hier gaan hy na 'n preek van professor Rudolf Bultmann, hierdie beroemde, baie kritiese theoloog. Baie ons het gesê, hy het nie in die letterlijke opstanding van Jesus gegloe. Nou, ons gaan nog daarby uitkom, maar kom ek wil hierdie verhaal, wat professor Deist dan nou hierso skryf in hierdie boekie, wil ek met julle bespreek. Nou, die boekie het verskyn in 1995, en hy praat dan in hierdie hoofstukkie nou, oor hierdie incident wat in 1971 gebeur het, as ek het reg verstaan. Dit beteken is omtrent 24 jaar vroeër wat hierdie incident plaasgevind het, so hy reflekteer nou omtrent 25 jaar later op wat hier gebeur het. Deist was 27 jaar op daardie stadium. So kom, hier gaan ons. Die hoofstuk se naam is Die Bewys vir die Opstanding. Baie jare gelede het ek in een van die onvergetelikste eredienste van my lewe gesit. Aan die woord was die befaamde Duitse Nuwe Testamentikus Rudolf Bultmann. Bultmann, toe diep in die 80, het verskeie gedeeltes in die Nuwe Testament gelees waar dit oor die opstanding gaan. Hy het veral gekonsentreer op die Johannes Evangelie. En hy het, soos dit vir my gelyk het, alles in die stryd gewerp om die gemeente te wys op die teenstrydighede tussen die evangelies oor die opstanding van Christus. Miskien het hy gesê, het die disippels inderdaad sy liggaam uit die graf gesteel. Dis in elk geval meer logies as dat iemand uit die dood kan opstaan. Buitendien het nie een enkele skrifgeleerde of fariseer of Romeinse ambtenaar hom ooit weer gesien nie. Dis natuurlik nie heeltemal korrek nie. Dit was maar net sy volgelinge wat die verhaal van sy opstanding vertel het. Ek was terneergedruk. Dit was toe inderdaad soos ek gehoor het. Dis opstandingssondag en die preek gaan oor die onwaarskynlikheid dat Jesus uit die dood opgestaan het. Ek het sommer lus om uit die kerk te stap. Maar toe gebeur dit. Julle is verslaan nie waar nie, het die grys prediker voortgegaan. So was die disippels ook, toe hulle by die leeg graf gestaan het. Maria het gehuil. Die res het benoud agter geslote deure weggekruip, versla, terneergedruk. Waar is die heiland? Het Christus dan toe nie opgestaan nie? Natuurlik het hy opgestaan, het Bultmann dit uitgeroep. Hoe weet ek dit? Hy het met sy vinger na die kerkganger naaste aan hom gewys. Jy is toch die opgestane Christus. Is dit te veel gesê? Is dit ketterij, het hy gevra. My liewe gemeente, as die opgestane Christus nie in julle leef nie, wat help dit dat jy alle bewyse kan bring dat hy wel 2000 jaar gelede opgestaan het? As hy nie in die kerk leef nie, het hy geen verskil aan die wêreld gemaak nie en verander sy opstanding niks in jou lewe nie. Nou verduidelik hy nog so bietjie verder en dan sê hy hier, Deist sê, die preek het my lewe verander. So hy sê, Rudolf Bultmann, sy preek oor die opstanding van Jesus het hom Ferdinand Deist sy lewe verander. Ek het met eens verstaan wat dit beteken dat Christus in my leef. My oë is nou sy oë, my hande is sy hande, my hart sy hart. Dit het my geleer dat die evangelie van die opgestane Christus nie 'n historiese merkwaardigheid of 'n dogma is, wat ek met logiese en historiese argumente kan staande hou nie, maar 'n krag van God. Maar dis ook 'n krag wat ontkragtig kan word deur my onwilligheid om die evangelie van Jesus Christus te verpersoonlik, sodat mense van vooraf begin redekavel oor of hy regtig opgestaan het. My lewe en die lewe van ander Christene, die kerklike lewe,
moet die bewys bring dat Christus leef en dat die opstandingskrag mense en die wêreld kan verander en nuut maak. As dit nie gebeur nie, het hy te vergeefs gesterf en te vergeefs opgestaan. Waarom hou ons dan met soveel onsinnighede in die kerk op? Waarom stig ons so baie kerke? Is Christus dan miskien verdeel? Is die opstandingskrag te klein? Of glo ons nie regtig in die opstanding van Christus? Is dit nie ongelooflik mooi geskryf nie? Nou, ek wil nou so 'n bietjie historiese kritiek toepas op hierdie refleksies van professor Ferdinand Daes. So ek wil die metode waarvoor hy beroemd was, wil ek nou op hom gebruik, as ek mag. En natuurlik in die teologie mag mense dit doen. Daar's akademiese navorsingsstukke en artikels wat mense publiseer. So dit is 'n gesprek. Mense is natuurlik welkom om weer terug te reageer daarop, maar dit is deel van die teologie as wetenskap. So ek gaan probeer om dit so 'n bietjie vandag te doen. Nou goed. Die eerste ding wat ek wil sê is, hierdie is 24 jaar later, het professor Daes dit nou terug neergeskrywe. Daar is 'n klompie dinge wat hy nie vir ons sê nie van Bultmann, wat ons in gedagte moet hou. Rudolf Bultmann, ek sit hier met sy boekie oor die The History of the Synoptic Tradition, die geskiedenis van die synoptiese traditie. En in hierdie boek maak Bultmann dit baie duidelik, hy gebruik vormkritiek. Hulle het geglo dat die gebeure in die evangelies gaan nie terug na die historiese gebeure nie, maar dit is die kerk wat in latere generaties dit teruggeprojekteer het in die lewe van Jesus. So dis die kerk se eie refleksies en behoeftes wat as dit ware nou hierdie noodsaaklikhede geskep het en dit teruggereflekteer het in die evangelies. En hierin sê hy byvoorbeeld dat al die leegrafverhale van die vroue is latere byvoegings wat bygevoeg is. Dit is sekondêre latere byvoegings. Hier sê hy dit op bladsy 284 byvoorbeeld. En hier sê hy verder op bladsy 286 dat die paasverhale in Matteus en Lukas is latere legendes wat verder ontwikkel het. En dan praat hy oor die Emmaus verhaal. En hier praat hy dan verder van waar Jesus die vis eet in Lukas 24 en in Johannes waar Jesus dan ook letterlik voor hulle staan. It is a apologetic legend wat later bygevoeg is. So dit is die konteks waarbinne mens moet verstaan hoe Bultmann Jesus se opstanding verstaan het. So wanneer Bultmann dan nou gepraat het oor Jesus het opgestaan, het hy nie verwys na 'n historiese konkrete gebeurtenis in die geskiedenis nie. Hy het dit verpak op 'n ander manier en hy het die eksistensiefilosofie van Martin Heidegger gebruik om te sê dat Jesus staan binne in jou hart, binne in jou persoonlike subjektiewe ervaring staan Jesus op. Hy staan nie letterlik in die geskiedenis op nie, hy staan vir jou as mens op wanneer jy nou die prediking hoor. So, hier is 'n aanhaling uit 'n boek waar hy dan spesifiek gesê het, ek gaan dit vir julle aanhaal. Christ meets us in the word of preaching and nowhere else. The faith of Easter is just this, faith in the word of the preaching. The word of preaching confronts us as the word of God. It is not for us to question its credentials. So, daar gebeur iets existentieel of 'n ervaring wanneer jy dit hoor, dat dit vir jou 'n waarheid word. Dit is, iemand het een keer gesê, dit is soos as jy NP van Wyk Lou, wat nou al lang dood is, en jy vat sy boek, en jy sê nou maar om 'n kampvuur, en jy lees NP van Wyk Lou, dan staan NP van Wyk Lou as dit ware geestelik vir jou op, wanneer dit aan jou hart raak. So dit is wat Bultmann bedoel hiermee. Jesus staan vir jou as mens op, maar dit het niks met die historiese werklikheid te make van 2000 jaar gelede nie. So teen die agtergrond van Bultmann se werk, is dit duidelik dat wanneer professor Daes hier skryf dat ons is Jesus se hande en sy voete en sy oë en Jesus staan in ons op, dan beteken dit nie dat Jesus het letterlik opgestaan in die geskiedenis nie. Dit is 'n geestelike ervaring wat ons het van Jesus se opstanding. En wat vir my hartseer daarvan is dit draai presies om
wat die Nuwe Testament maak van Jesus' opstanding. Wanneer Paulus in 1 Korintiërs 15 skrywe dat hy het aan Petrus verskyn, daarna aan die 12 en daarna aan meer as 500 broers tegelijk, van wie sommige al dood is, maar die meeste nou nog lewe. Bultmann het vir Paulus gekritiseer en gesê dat Paulus probeer hier die historisiteit van die opstanding bewys. Dit wat professor Deist en Bultmann sê ons nie mag doen nie, oor die historisiteit van die opstanding, is precies wat Paulus doen in 1 Korintiërs 15. En as jy verder lees in 1 Korintiërs 15 vers 31 en 33, dan sê Paulus, elke dag word ek deur die dood bedreig, as ek hier in Efese as bloot sterflike mens soos teen wilde diere geveg het, wat het ek daarmee bereik? As die dooies nie opgewek word nie, laat ons eet en drink, want môre sterf ons. So hier sê Paulus, as Jesus nie histories opgestaan het uit die dood nie, dan maak al ons kerkelike aktiwiteite, al ons opofferings, Jesus wat in my geestelik opstaan, maak dit absoluut niks sin nie. So dit is die historisiteit van die opstanding wat die basis is vir die kerkelike lewe, vir vandagse hoop. Dit is nie asof dit is irrelevant nie. Belangrik is dat Jesus in my geestelik opstaan nie. Dit het geen sin en geen nut as Jesus nie letterlik opgestaan het nie. Nou, ek wil afsluit met een of twee stories, iemand anders wat ook vir Bultmann ontmoet het. En dan gaan ek afsluit met een stukkie van R.C. Sproul. Thomas Oudin het soos Ferdinand Deist ook vir Rudolf Bultmann persoonlik ontmoet. Thomas Oudin was in sy huis gewees, sy vrou het vir hulle koekies gegee om te eet en hy het sy PhD oor Bultmann sy ethiek gedoen. En hy het met Bultmann oor die opstanding ook gaan gesels, of daar historiese getuienis is vir Jesus' opstanding. En hy skryf hier op bladsy 92, I attempted to raise the troubling question of the Christian doctrine of the resurrection, but Bultmann parried it by focusing on the tradition of the resurrection memory rather than its fact. En dit is precies dieselfde wat ons gevind het hierso by Deist en in Bultmann se boeke. En hier was hy ook in sy 80s al gewees, wat hy bly by sy eie verstaan van die opstanding. En dan hier later skryf Oudin hoe hy begin twyfel het oor sy navorsing van Bultmann. Hier skryf hy op bladsy 100 hoe dat hy ook genooi was om by die Bultmann vereniging, the Bultmann Circle, te gaan sit, waar hulle dan nou oor Bultmann se werk gereflekteer het. En uiteindelik was hy nogal ontnugter, omdat het vir hom gelyk het dat hierdie ouens wou net hulle eie posities beskerm, dat hulle was nie bereid om werklik vir Bultmann aan te vat nie, soos wat hulle gesê het, hulle sal doen nie. En die merkwaardigste deel vir my is hier waar Thomas Oudin vertel hoe dat daar 'n Joodse professor was, professor Wil Herberg, wat toe hy nou docent word by Drew University, hom uitgedaag het. En ek wil net so 'n paar kort frases vir julle lees, hoe dat Thomas Oudin se lewe radikaal verander het, en hoe die Here hom 'n totale nuwe teologiese lewe gegee het. Kom ek lees. My change of heart began to happen in my first month at Drew University. Soon after our first meeting, I had given Will a copy of my recently published book, Beyond Revolution, and he had read, marked, and intensely responded in copious marginal notes. So hy het 'n klomp kommentaar vir hom gaan skrywe. Will was trying to show me that the errors I was making in this book were much deeper than I had realized. I tried to defend myself, but suddenly my enduring Jewish friend leaned into my face and told me that I was densely ignorant of Christianity, and he simply couldn't permit me to throw my life away. Holding one finger up, looking straight at me with fury in his eyes, he said, "You will remain theologically uneducated until you study carefully Athanasius, Augustine, and Aquinas." In his usual gruff voice and brisk speech, he told me I had not yet met the great minds of my own religious tradition.
I would have to go to a quiet place and sit at the feet of the great minds of ancient Christianity to discover who I was. In an instant of recognition, I knew he was right. I knew he had said that because he cared deeply about me. His words burned into my conscience. That was the opening bell that led to a bruising personal dialogue about my self-deceptions. I asked myself, could it be that I had been trampling on a vast tradition of historical wisdom in the attempt to be original? I had read some Augustine, Aquinas, and Luther, but I had never crawled through patristic texts with a listening heart. I had nooit die vroege kerk se wysheid werklik gaan lees met erns en met aandag nie. I plunged into reading the earliest Christian writers, Polycarp, Ignatius, and Justin Martyr. I wanted them to feed my soul. En dan het hy Augustinus se City of God gaan lees. I was being guided by the Spirit toward an integral sense of Scripture based on the consensus of the early Christian interpreters of sacred Scripture. Every question I previously thought of as new and unprecedented, I found had already been much investigated. It was no longer me interpreting the text, but the text interpreting me. I was deeply moved. My friend, ek wil afsluit met de aanhaling van R.C. Sproul, wat ook in Duitsland en Nederland met die kritische theologie geconfronteerd was. Hy het by Berkhouwer verder gaan studeer, waar Willie Jonker en Johan Heinz ook studeer het. En hierdie is een stelling wat hy gemaakt het, wat my oor die afgelope paar jare ook van kritische navorsing in Duitsland en Nederland gehelp het, en wat ek jou mee wil bemoedig vandag as Christen. You don't have to give up your intellect to trust the Bible. You have to give up your pride. My vriend, daar is een prentjie oor Bultmann en professor Deist. Daar is nog baie wat mens kan sê oor professor Deist, en hier is nie die tyd om in detail in te gaan oor een klomp van die wonderlijke werk wat hy ook gedoen het nie. Maar ek wil jou aanmoedig, my vriend, om terug te kom na die Bybel, en dat jy en ek ons trots en ons akademiese prestasies vir 'n slag weer sal los, en die opgestane Jesus, wat letterlik histories uit die dood opgestaan het, toe te laat, om ons kritiese lense weer af te haal, en weer te kom moed kry, en te weet dat alles wat ons doen, het ewigheidswaarde, wanneer ons te doen met die wete, Jesus het werklik die dood oorwin. En is daar nie 'n beter vers as die laaste vers van 1 Korintiërs 15 om jy af te sluit teen daardie agtergrond nie? Daarom, my liewe broers, wees standvastig, onwrikbaar, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet dat julle inspanning in diens van die Here nie te vergeefs is nie. Dankie vir die saamgesels. Jy is so welkom om kommentaar te los. Geseënde week vir jou. Totsiens.